Ek was op laerskool in 'n Engelse skool gewees en dit het veroorsaak dat ek my natuurlike Afrikaanse aksent verloor het. So as ek met mense Engels gepraat het, was hulle altyd stom geslaan, want dit was vir hulle moeilik om te glo en ook dit was vir hulle 'n prestasie gewees en ek dink dis wat dit is. Dis 'n prestasie om Afrikaans te wees. Wat as ek sê daar is meer as bloed in jou hart? Wat as ek sê daar is plek vir my en jou in ons land? Sal jy my glo as ek sê ons moet veg vir dit wat ons een maak? Afrikaans, jy is meer as 'n taal, is wat ons laat sin maak.